ook agtergekom, wanneer dit lente is, is daar so 'n nuwe begin, 'n nuwe atmosfeer in die lug. Die blomme is mooi, alles is groen. Dit is so half of daar 'n nuwe kans na vore kom, wanneer daar lente is. En dit laat my dink aan die story van David in 1 Samuel 11 en 12, en jy kan dit gerus gaan lees, daai hoofstukke, waar David as koning 'n volk lei en hy 'n groot fout maak. Hierdie fout wat hy gemaak het, is bring drastiese gevolge in sy lewe. En wat hierdie gedeelte vir ons leer, is dat David val. Hy val met 'n geweldige hou teen die grond. Maar die ding is, dit is nie waar hy bly nie. Toe hy val, bly hy nie lê nie. Hy kon genadiglik weer opstaan. En dit is wat baie van ons moet leer, en dit is dat baie keer wanneer ons val, ja, baie keer kry ons baie seer, moet ons nie bly lê nie. Ons moet weer opstaan. Ons kan weer opstaan na 'n groot val. Want wanneer die Gees van God jou laat opstaan, nadat jy met jou gesig in die modder geval het, dan laat hy jou altyd reg opstaan tussen andere. Andere sal bewus wees wanneer God jou oprig, wanneer jy weer kan opstaan. Want hy plaas, dan plaas hy jou, hy boon op 'n kraak vars nuwe getuienis op jou lippe. En oor jou ganse lewe sal het getuig teenoor die wêreld. Soos wanneer daar nuwe blomme kom, is daar getuienis van nuwe lewe, 'n nuwe kans, 'n tweede kans. Kom God en hy gee vir jou nuwe lewe, 'n nuwe getuienis, wanneer hy jou weer oplig. Jy sing weer op 'n nuwe manier oor God se genade. Want dit is nuwe genade, 'n vars genade wat in jou lewe inkom, net soos David hierdie vars nuwe genade van God beleef het in sy lewe toe hy gesondig het, toe hy geval het. Kom God en hy gee vir my en vir jou nuwe vars genade wanneer hy ons oprig. Maar jy moet nie bly lê nie. Jy moet nie toelaat dat die duiwel, die vyand jou gesig in die modder hou nie. Nee, jy moet opstaan. Daar kom 'n nuwe vastigheid in jou lewe, 'n nuwe opwinding in jou binneste, 'n nuwe ritseling van God se Gees in jou hart en 'n nuwe visie voor jou oë. En dit is waarna toe ons moet streef en dit is waarna toe ons moet uitreik. Moenie bly lê nie. Net soos wat hierdie nuwe seisoen vernuwing bring, vas atmosfeer, vas verfrissing bring, bring God 'n vas vernuwing, 'n vas verfrissing in jou lewe, wanneer jy na God toe kom en hy gee vir jou nog 'n kans. Ek en jy het altyd 'n nuwe kans by God. Moenie bly lê nie. Moenie toelaat dat die stampe en die stote van die lewe jou laat lê nie. Laat God jou oprig, sodat jy weer kan opkyk en die nuwe seisoen in jou lewe ervaar. Kom ons bid. Ja, baie dankie vir 'n nuwe kans, 'n nuwe geleentheid, net soos in die storie van David, gee U ons ook 'n tweede kans, 'n nuwe perspektief, 'n nuwe visie, vir die een wat nou kyk en luister, mag daar 'n nuwe kans,
'n tweede geleentheid, 'n vas geleentheid wees in hulle lewe. En ek dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.